Al wat ik wil zeggen is dat die Heer is getrouw en dat hij so intiem betrokken is met elkeen van onze levens en dat hij precies weet wie en wat elkeen nodig heeft. En hij is so lief vir jou. Ek wil hê dat als je vanavond hier sit en jy twyfel, misschien loop je al een pad lang met die Here. Ek het vandag vir iemand gesê dat, en dit is waar, ek weet nie wie van u loop al een langer pad met die Here nie, maar as een ouwe lang pad met die Here loop, dan is dit baie keer makkelijk dat jy sonder dat jy achterkom jou hart verhard in een sekere situasie, of dat jy sê, ek is gewoond hieraan, of dit is so, dis baie makkelijk, om as jy al een lang pad loop met die Here, om afgestomp te raak, op een sekere vlak. En die Here het in hierdie afgelopen weke, het hy iets met my gedeel, net rondom my hart, en die feit dat ek moes deel en constant moet deel met dinge waardoor ons gaan, dinge wat bloot deel is van bediening van ons levenswereld, en wat gemaakt het dat ek my hart as een beskermingsmechanisme amper verhard het in een sekere opzicht. En ek kom deel dit met u, zodat ek kan verstaan dat dit is die geveg van ons menswees. Het is die geveg van ons wandel met die Here. Dit is nie iets wat geïsoleerd is nie. Dit is nie iets wat beperk is tot een sekere groep mense nie. Maar as ons ergens met die Here bedoel, en as ons lange pad loop, dan vat ons die houwe. En dan raak jy ergens bykie dikvellig, en jy raak ergens bykie hard, en jy verstaan wat ek bedoel. En daarom is het vir ons kritisch om in ons wandel met die Here, soos wat David gesê het, vat hier die hart, of nee, dit is Esegiel wat gesê het, vat hier die hart van klip en geef my hart van vlees. Ons moet die hele tyd die vleeshart, een sachte, plooibare hart hou. En dat is net een ding wat vir my my hart plooibaar hou. En dit is die openbaring van uw lief in my het. Is wanneer ek sien dat die koning van die heelal, maak nie saak hoe ek opskroef, maak nie saak waardeur ek gaan nie, hoe sy liefde teenoor my onveranderd, onverdund, onafgewater, vol sterkte bly. En as jy vanaand deur iets gaan, dan bid ek, soos wat Paulus in Efesiërs bid, dat hy die oë van jou gees sal oopmaak om te sien hoe wyd en hoe diep sy liefde vir jou is. Da's niks anders nie. Hierdie naweek, die sprekers was fenomenaal, en het jy al gevoel dat jy kan nie vinnig genoeg skryf nie, jy verlang terug na die jare wat daar shorthand op school was, of snelskrif op school, en dat jy kan onthou hoe snelskrif gelyk het en het gewerk het, 3/4 van allemaal hierdie sit net so, want hulle weet nie wat is snelskrif nie, maar nie te min, want daar is net soveel goud gedeponeer in ons harte, wat net sommer, ach, wat net, jy weet wat ek bedoel, net daai ding wat jou hart net so vol maak. En die gisteraand, of gisteroggend, praat Suzette Hatting, vir die van u wat nie weet nie, sy was vir jare mede evangelis en ook die hoofintercessor van Reinhard Bonke, en sy doen, wat is a crusade in Afrikaans? Veldtochte, evangelisatie veldtochte, 50.000 mense wat opdaag na crusades, en geweldige, fenomenale werk. En het is so fenomenaal om net te sit by die voete van iemand wat net een ander pad stap, een pad wat ek nie noodwendig altyd aan blootgestel is nie, en wat my net uitdaag op so vlak, wat ek sê, Here, maak my een navolger van u op een ander vlak. Vir oggend deel
Nadine, die leraarsvrouw van Witbank, deel sy visie wat sy gesien het en waarmee sy wakker geword het, en dit het my koud gelaat in een sin. Sy sê, sy sien een visie van een weermacht van Here wat opgerig is, ten volle aangetrek met die wapenrusting, behalwe dat hulle kaalvoet is. Die skoene van bereidheid nie aan het nie. En ek besef dat jy kan so aangetrek wees soos wat jy wil, maar jou mobiliteit is beperk as jy kaalvoet hierdie dorings moet hardloop. En as jy nie die bereidheid van die evangelie aan jou voet het nie. En my gebed is regtig dat die Here net in ons harte iets niet sal doen. Net iets niet sal doen. Ek wil jou vra dat jy saam met my na een skrifgedeelte toe sal gaan en miskien gaan die woord vir jy vreemd wees. Gisterochtend, dis eintlik wat ek wou sê, gebruik een van die sprekers een frase wat, ek weet nie of jy dit al beleef het nie, uit my swaard geslaan, dat ek vir die volgende 10 minute omtrent niks gehoor het nie. En daardie frase is vanaand my opskrif vir die woord. En sy het verwys na die skrifgedeelte in Lukas 19 vers 10. Jy kan vir my daai skrifgedeelte opgooi asseblief, Heinrich. Lukas 19 vers 10, waar hy sê, dis Jesus wat sê, want die seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verlore was. As jy in Engels gaan, dan sê, for the son of man came to seek and save the lost. En sy verwys toe na Jesus as the God who seeks me. The seeking God. The seeking God. En iets val in my hart van die liefde van die Here wat u in my najaag. Want ons sê altyd volg hom, en ek weet die woord sê nader tot God en hy sal tot julle nader, en die hele skrif is deurdrenk en deurtrek met skrifgedeeltes wat sê nader tot God, nader tot God, nader tot God. En wat ek beleef hierdie afgelope paar weke is dat in mense se trauma, in mense se seer, in mense se swaar kry, in mense se alledaagse gevegte, wil ek amper sê, sukkel hulle om te nader tot God. In daai oomblik waar ek gekonfronteer word met iets en ek 'n gedagte gevangene moet neem of ek deur 'n geveg gaan of maak nie saak op watter vlak dit is nie, dan sien ek dat min mense se eerste reaksie is om te nader tot God. Ons eerste reaksie is 'n vleesreaksie van wat gaan ek doen of hoe gaan ek wat se plan kan ek maak, hoe kan ek hier deur gaan, hoe maak ek nou, en ons maak menslike planne. Maar ek wil hê dat jy gou saam met my gaan. Of kom ek sê, dat Jesus kom, kom ons bly by daai skrif, hy sê, for the son of man, die seun van die mens, het gekom om te soek. Te soek. As jy gaan kyk na die Griekse woord hier, dan meen dit spesifiek om te gaan haal, en dit meen spesifiek selfs om te aanbid. Hy sê, for the son of man came to seek. Dit is 'n aktiewe najaag. To seek and save the lost. Maar nou sê vir my Marlene, maar ek is gered. Ek is gered.
Hy het my klaar gered. Hy het my klaar gered, maar soveel keer dwaal ek en jy af van die pad af, soveel keer is ons so skape wat hierdie kant toe en daai kant toe gaan, soveel keer het ek van die verkeerde plant geëet, of soveel keer het ek te naby aan die kant gegaan, en ek het een besering opgetel, maar en moet nie vir my sê, in daai tyd is ek nie verlore nie. Ek is miskien nie by die afgrond af nie, maar ek het afgedwaal van die herderse stem af. En selfs in dit het hy gekom om my en jou nader te trek. He is seeking to save us, even when we lost, when we not lost. Want weet jy, ons raak so arrogant en dink, ek is, jy weet nou mos, ek sing, ne, ek is op my pad hemel toe. Ne? Nou is ek op my pad hemel toe, maar het help nie, ek is op my pad hemel toe, maar my leven val uit mekaar uit nie, want ek is miskien op my pad hemel toe, maar ek is stikkend en verlore op my pad hemel toe. Daar is een plek waar het amper vir my voel, ek het nodig om oor en oor gered te word van myself. Oor en oor gered van myself. Maak het sin. My vlees besluite, my vlees denke, ek het nodig dat die waterbad van die woord my kom red, my weer kom red, my weer kom red, want ek het alleen geglo, nou moet ek weer gered word. Nie uit die verdoemenis nie. Want daar is nie noodwendig tot die verdoemenis nie. Hierdie een bespreker sê, sy sê, God will always cover your mistakes, but he will never cover your sin. So don't be afraid of making the mistakes, but the sin we need to repent of. Sien, daar is genade vir die foute en die afdwaal wat ons doen, maar willens en wetens is sonde wat ons oor en oor in karring. Daarvoor moet ons staan. En het slaan hard. Dit slaan verskriklik hard, want ons wil alles onder die genade kom pers of die genade mat invee. But he covers the mistake, not the sin. Jakobus 4 vers 8 is so bekende gedeelte. Hy sê, nader tot God en hy sal tot julle nader, reinig die hande, julle sondags en suiwer die harte, julle dubbelhartiges, nader tot God. En daar is een ding waarin ek nader tot hom, maar vanavond wil ek nie hê dat jy heeltyd net sien, ek nader tot hom nie, maar daar is iets van hy kom na my toe, hy soek en hy gaan haal my en hy check waar ek is, soos wat die herder en soos wat skape versprei oor een land. Kom hy en hy sê, waar is Marlene? Vas, Marlene, kom terug, kom terug. Hoekom denk jy het ons nodig om die herder sy stem te hoor? Is dit net om sy stem te hoor om kos te kom haal? Nee, dis nie net om die stem te hoor om sy kos te kom haal nie. Dis om te hoor om te sê, nee, kom terug op die pad. Kom terug op die pad. Kom terug op die pad. Waarmee hou jy jou besig? Kom terug op die pad. Kom terug op die pad. Ruk my terug. U stok en u staf, die vertroos my. Maar eers wurg daai stok en staf. Hy ruk my terug. Maar hy jaag my. Hy jaag my. The Son of Man came to seek and save, and it's a seeking God. Dis half asof ek sien hoe ek verlore is, en die 2 Kronieke 16, 9 kom, en hy sê, want die oë van die Here, die soek die aarde, sodat hy hom kan sterk bewys aan diegene wie sy harte onverdeeld op hom gerig is.
Verstaan jy? Dis half asof ek sien hoe hierdie redder kom en hy soek my om my terug te bring, om my te red. Hoekom deel ek hierdie? Want hy is, ek meen, I'm preaching to the choir. Want baie keer sit ons in die kerk en ons is verlore. Gaan saam met my na Esegiel. Nou hierdie is eintlik nie 'n baie populêre gedeelte vir leraars nie. Eintlik wil leraars hierdie gedeelte nie lees nie. Veral nie in die kerk voor sy gemeente nie. Want dis 'n rowwe gedeelte hier. Hierdie gedeelte is waar hy praat met herders wat die skape uitbyt. En die verantwoordelikheid wat 'n herder het teenoor die skape. So die heel eerste gedeelte, jy kan die hele gedeelte gaan lees, ek het nie tyd om die hele gedeelte te doen nie. Maar gaan vir my na vers 34. Esegiel 34. As u my vergunning gaan ek het lees in die ESV, hy sê, die eerste 11 verse sal hy sê, it's a prophecy against the shepherds of Israel. En hy praat van herders wat die skape uitbyt, dis eintlik maar waarop het neerkom. En die verantwoordelikheid hê wat herders het. En terwyl ek hierdie lees, plaas daar die vrees van die Here. Want ek en Mario staan verantwoordelik voor die Here vir dit wat ons doen en vir hoe ons met u omgaan. Vers 11, hy sê, for thus says the Lord God, behold, I myself will search for my sheep and seek them out. As a shepherd seeks out his flock, when he is among sheep that have been scattered, so will I seek out my sheep, and I will rescue them from all the places where they have been scattered on a day of clouds and in thick darkness. Miskien het jy seer gekry deur leraars. Miskien het ek of Marie jou seer gemaak. Miskien hardloop jy weg van 'n ander kerk of het jy kerk geskuif as gevolg van seer en goed waardeur jy gegaan het. Maar vanaand kan ek vir jou, die Here sal deel met die oorsprong. Elke herder sal voor die Here staan. Maar ek wil vir jou sê, ek gee nie om waar jy seer gekry het. Ek gee nie om waar jy geskatter het nie. Die God van die heelal sê, I will search for my sheep. En ek wil vir jou sê, daar's 'n God van die heelal. Maak nie saak wat die seer is in jou hart en die twak waardeur jy gaan nie. Daar's 'n God van die heelal wat agter jou aanhardloop. Vers 13. And I will bring them out from the peoples and gather them from the countries and will bring them into their own land.
I will feed them on the mountains of Israel, by the ravines and in all the inhabited places of the country. I will feed them with good pasture, and on the mountain heights of Israel will be their grazing land. They shall lie down in good grazing land, on rich pasture shall they feed on the mountains of Israel. I myself will be the shepherd of my sheep, and I myself will make them lay down, or lie down, declares the Lord God. I will seek the lost. I will bring back the strayed, and I will bind up the injured, and I will strengthen the weak, and the fat and the strong I will destroy. I will feed them in justice. Wat sê hy? Hy sê hy sal ons kom soek, en hy sal ons kom najaag, en hy sal sê, waarmee sit ons in die kerk grootliks vandag? Ons sit met, vergeef my, vergeef my, maar ons sit met kinders van die Here wat vir jaar in en jaar uit na die woord van die Here luister, en hulle is ooreet aan die woord, omdat hulle nooit die voeding wat hulle kry toelaat om te beoefen dat het spiere word nie. As jy lang genoeg woord eet sonder om te doen, dan word dit mag ek dit sê? Vet. En ek weet wat ek sê is super sensitief, maar ek wil met u gees praat. Ek praat met u gees, want die Here sê, hy sê, ek sal die swakkes sterk maak, die wat seer is, verbind, maar die wat net gesit het en geëet het en daarmee niks gedoen het nie, sal ek geregtigheid aan laat geskied. As for you, my flock, thus says the Lord, behold, I judge between sheep and sheep, between rams, male goats. Is it not enough for you to feed on the good pasture, that you must tread down with your feet? En hy praat daarvan, dat jy hou aan eet en eindelijk bly jy op dieselfde plek eet en jy maak meer skade aan die land as wat jy goed doen, want jy beweeg nie aan nie. Want ons staan nie op nie, want ons is passief in ons wandel met die Here. Ons is passief in ons wandel met die Here. Suzette, dele getuienis wat my diep raak. Sy vertel van, en vergewe my as ek die story oor vertel, want die Here het iets in my gees laat val, terwyl sy dit sê, toe verstaan ek iets. Sy vertel van, in Papua, waar, dis een vreselike lang story, maar, wat is a tribe? Afgelees stam, loop vir 3 dae deur die veld, afgevaardigd is om haar te kom kry, om hulle te bedien, en sy kan nie op daardie stadium met saam gaan, jy weet, saam met hulle teruggaan nie, maar hierdie ouens se lewens is op die spel, en sy maak toe 'n belofte, hierdie ouens, dat wanneer sy 'n helikopter kan kry, dan sal sy na hulle toe vlieg. Hulle weet nie wat is 'n helikopter nie, maar hulle begin toe bid vir die eisterfoel. En het sy gesê, hoe lank daarna?
Dit was een rikkie geweest. Dit was een hele rik wat verloop het. Eventueel kry sy teen geweldige koste helikopter. Sy kan soen toe vlieg. En hulle daar gaan bedien. En toe hulle daar bedien, en hulle klaar is, en hulle het gedoen in die village wat hulle moet doen, stuig hulle op om terug te gaan na hulle basis toe. En terwijl hulle vlieg, steek een storm op. En die storm en die loods sê vir haar begin bid. En sy sê, want sy neem foto's, sy is nie nou op een bidplek nie, sy neem foto's. En sy sê, hy sê vir haar, nee, maar jy moet bid. Want hy probeer om die storm vlieg en maak nie saak wat hy doen nie, hy kom nie om die storm nie. En na het rand is hulle midde in die storm en hulle moet een noodlanding doen. En ek vertel die story nou so'n bietjie deur mekaar, maar haar span in Duitsland hoor, die helikopter het afgegaan en hulle dink, sy is dood. Toe hulle daar land, word hulle omring, haar klop, ek wil amper sê inboorlinge, haar klop en hulle kom om hierdie helikopter, en sy sê, hulle weet nie, want daar is kannibale daar, en hulle weet nie, verstaan jy, is hulle lunch, of is hierdie ouens hulle goed gesind, of niks nie, en sy sê, okay, maar kom ons klim uit, en hulle is omring met hierdie mense, en een van haar of haar tolke, sê van, maar ek verstaan wat hulle sê, en hulle kan toe begin communikeer, en hulle sê toe, dat 6 jaar van tevore, was 6 jaar van tevore, het iemand hulle, ek weet nie wie dit was nie, het iemand hulle met die evangelie van Jesus bedien. En hulle bid al vir 6 jaar dat iemand sal terugkom. En net daar, terwyl die storm woed, begin, sy sê daar is trappies op die plek waar hulle is, en sy kan bedien. En hulle bedien hierdie inboorlingstam. Sy sê in die volgende oomblik sê die loods, daar is 'n opening, ons moet nou gaan. En hulle hardloop, en hulle vlieg. En terwyl sy hierdie story vertel, skryf ek in my notaboek. Ek sê, your storm may be someone else's answered prayer. Wanneer een ek deur dinge gaan en ons loop 'n ander pad en ons dit maak dat ek van koers af moet gaan, of het maak dat ek uit my gemakzone uit moet gaan, of het maak dat ek hierdie kant toe moet loop in plaas van daai kant toe, dan is ons gewoonlik kwaad en geïrriteerd daarmee, terwyl net miskien in daai oomblik was daar iemand wie se gebed geantwoord is, want my pad het gekruis. Maar sien is omdat een ek baie keer nie verstaan dat daar 'n koning is wat besig is om my te jaag soos 'n goeie herder en te sê kom terug, kom terug, kom terug, omdat ons nie een konstante openbaring van sy liefde en deernis teenoor ons het. Hy sê ek sal jou voet, ek sal jou verbind. Hy sê, I will rescue my flock. They shall no longer be a prey. And I will judge between sheep and sheep. And I will set up over them one shepherd, my servant David. Hy verwys na Jesus, and he shall feed them, and he shall feed them, and be their shepherd, and I
the Lord will be their God. And my servant David shall be prince among them. I am the Lord. I have spoken. Is daar net een woord as wat ek vanavond vir u wil gee? Dan sê ek, there is a seeking God who's pursuing you, wat jou najaag. Ons hoor die herderse stem, maar ons wil net die herderse stem hoor wanneer ons wil weet waar om te loop of waar ons die volgende seëning gaan kry. Ons wil nie sy stem hoor wanneer hy sê, kom terug. Kom terug, because the Son of Man came to seek and save the lost. Ek bely, ek het al partymal hier gestaan en ek was verlore, want my hart. Want my hart. Daar's 'n God wat jou jaag. He's pursuing you with an everlasting love. 'N liefde wat u en ek nie kan verstaan nie. Jy dink dalk ek is melodramaties of jy dink ek is vol allerhande dinge. Maar hy het gekom om u en my te red. Te red van 'n ewige hel. En die ewige verdoemenis. Ek sê net weer, die hel is eg, maar die hemel ook. Hy het ons daarvan gered, maar hy roep ons vir heiligheid. Hy roep ons vir 'n nabij pad. Hy roep ons vir 'n pad waarin een ek gesonde skape sal wees. Vader, ons kom na u toe in die naam van Jesus. Jesus, u het gekom om die wat verlore is te red. Here, u soek ons. U soek. Heer, in elke hart wat ver is. Jaag u na. He will find you. He will find you. Here, elkeen wat hier sit, u weet waar elkeen van ons is, en dankie dat u Gees ons na jou genader trek. Jong man, ek weet nie waar jou lewe is nie. Maar ek wil vir jou sê, die Here het 'n plan met jou lewe. En jy kan weghardloop. En jy kan vir my lag. Maar die God van die heelal het 'n plan. En hierdie is genade tyd vir jou. Genade. Hy is lief vir jou. Hy is lief vir jou, meer as wat jy ooit sal weet. Meer as wat jy ooit sal weet. Daar is 'n God wat nader aan jou. Maar wil jy vanaand jou hart oopmaak en sê, Here, nader, steeds nader by u, Here,
ek gaan ophou om weg te kruip achter een bos. Jezus, ek vind my. Net daar waar jy is, sê, Here, vind my. Vind my op niet. Thank you, Jesus. Kere basho prumbo sekero. Keram braso torobo shakarambo se terende. Kere rebe sokorobo shambra so tere. Thank you, Jesus. Heilige Geest, kom, werk net in harte. Kebe sotro bonde. Kerebe sotro boshanda. Keraba sotro bosenderebe ke satra basho. Keraba sotro bosekerabo. Vader, dank je net voor je liefde. Dank je voor je liefde. Dank je, Vader, dat ik elkeen kan zien. Dank je dat ik elkeen zijn weer kan zien, Heer, en dat elkeen bewust zal wees van hoe je liefde ons trek. Je woord sê dat niemand kan naar die Vader, niemand kan na hom kom as die Vader hom nie trek. Here, trek ons. Trek ons nader, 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 nader aan die voete. Dank je, Vader. Ek eer U. Kom ons staan saam. Kom ons staan saam. Dank je, Jesus, net vir hierdie week. Dank je dat ek U beskerming oor elkeen kan pleit. Dank je dat U traveling mercies het oor elkeen. Ek dank je dat U U engele aangaande elkeen opdrag gee om hulle te beskerm en voor hulle uit te gaan. Baie dank je, Here, dat U met elkeen is. Ek bid vir U hand swaar op ons. Dat U Gees swaar op ons daar is, is my gebed in die kosbare naam van Jesus. En almal sê, Amen.